Just a big thank you. My heart is overflowing with gratefulness and thankfulness for all the years and everything I could experience and be part of. Baie dankie vir hierdie geweldige groot eer dat hierdie sentrum na my genoem is. Dit laat my baie nederig voel. Ek waardeer. Baie dankie ouers vir julle ondersteuning. Sonder julle ondersteuning is dit onmoontlik om 'n skool te bestuur. And to all the boys and girls, you are just simply the best. Baie dankie aan almal en ek sien daarna uit om volgende jaar lekker net te kom saam kuier en te geniet saam met julle. Ons vraag hom neer om met die knip van die lint die leerwesel-leersentrum vir ons te begin. Geniet die res van die dag, geniet die vakansie, mag julle 'n baie geseënde feestyd hê en mag 2024 julle en vir die hoop net die mooiste in. Baie dankie.